Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordeenking. Dit is lekker om ingeskakel te wees en ons gesels nog steeds oor woorde wat Jesus gesê het en ons is besig met die kruisigingsverhaal. En Jesus nou al aan die kruis en het met sy ma en met Johannes gepraat. Ons gaan aan met Johannes 19 vers 28. Jesus was nou tevrede dat hy alles gedoen het wat hy moes doen. Hy sê toe, ek is dors. Die skrif het ons gesê dat hy so sou sê. Nou hierdie stuk is so, in my lewe is dit so als 'n moment wat na die spits toe, die klimaks van dit als, waar Jesus besef, maar dit waarvoor hy gekom het, het nou gebeur en hy is tevrede. En dan hierdie woorde, ek is dors, en wat so wonderlik is, is Jesus wys hoe hy absoluut mens is. Dat hy dors is, dat hy 'n dors het soos wat ek en jy het, 'n fisiese dors na iets om te drink, maar ook 'n ander dors, na verlange, na liefde. En so baie keer as ek met mense gesels, kan ek hoor hulle glo absoluut in Jesus se goddelikheid, maar hulle glo nie in sy menslikheid nie. Hulle kan nie glo dat hy verstaan waardeur hulle gaan nie. En hierdie stuk beeld dit net so mooi uit waar Jesus sê ek is dors, ek is mens, ek is totaal en al mens en ek het my goddelikheid prys gegee om soos een van julle te word. So vandag, waar jy miskien twyfel dat Jesus en God verstaan waar jy is, jy gaan deur iets by die werk of in 'n verhouding of fisies, as jy siek of iets gebeur en jy dink maar Jesus verstaan nie, want dit het nooit met hom gebeur nie, hy verstaan. Hy was totaal en al mens en het deur alles gegaan waardeur ek en jy al ooit gegaan het en nog gaan gaan. En hy weet presies waar jy is en hy ontmoet jou daar. Hy is te lief vir jou om jou daar te los, maar hy ontmoet ons daar en hy sê kom ek is saam met jou. En hierdie dors wat jy vandag het, wil hy les. Maar sien wat Jesus gedoen het is, hy spreek hierdie dors aan. Hy sê, hy herken, ek is dors. En dis miskien wat ek en jy vandag moet doen. Bietjie gaan dink, na waarna dors ons? Dors ons na 'n dieper verhouding na hom? Dors ons na meer finansies? Dors ons na dieper verhoudinge met vriende of familie? Of waar of dors ons na iets? En ons moet dit herken en noem. En dan kan God dit aanspreek. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat U Seun totaal en al mens geword het. Dankie Jesus dat U goddelikheid prys gegee het en soos een van ons geword het, op hierdie aarde geloop het soos ons, gepraat het, geëet het, gekuier het, soos wat ons vandag doen. En dankie dat U selfs hier aan die kruis kom wys, maar U is totaal en al mens en dat U herken, maar ek is dors. So baie keer dink ons, maar dis 'n swak punt van ons om te herken ons is dors, maar U kom en U sê, dis die eerste stap na genesing toe. Dis die eerste plek om te wees, om te herken waar ek is, want dan kan God jou daar ontmoet. Help ons vandag om ons dors te herken en mag ons dors na U om 'n diepe verhouding met U te hê nooit geles word nie. Dat ons elke dag net meer en meer van U en saam met U tyd wil spandeer. Ek bid dit in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Lekker dag en dankie dat jy ingeskakel het vandag. En gaan dink bietjie waarna dors jy. Totsiens.